I wanted you for life, you and me in the wind. I never thought there'd come a time that our story would end. It's hard to understand, but I guess I'll have to try. It's not easy to say goodbye. For all the joy we shared, all that time we had to spend. Now if I had one wish, I'd want forever back again. To look into your eyes and hold you when you cry. It's not easy to say goodbye. Thank you.
Oh,
Vernomen wat, hoor net hier, hoe fluister hy in my hart. Hy is daar bekommerd, oor die dag van morgen. God sal vir die ons. Thank you, baie dankie, Brother Jerome. Het voel regtig lig. You know, het was nou so swaar by die huis. En een mens kom onder die teenwoordigheid van die Here. And you can feel it, jy kan voel. Ek kan smile, ek kan lach, genuine. Ek moan, maar my mourning is joy. I don't know why. My mourning is joy. And I believe also that my wife and my family is on their way there too. It's gonna hurt for a while. It's gonna hurt for a while. It's gonna hurt for a while. But joy cometh in the morning. Joy cometh in the morning. I promise you that, my family, joy cometh in the morning. Our son. Last night we had obituary here and I brought my mom to the front and I explained to everyone, where was Yuriko's beginning? Everybody knows where was his end. Huh?
On the 19th of August, at 8:15 the night, as we stood outside by the hospital, waiting for news from inside, when I pushed in Whitley, and I saw the wounds on his head, but I saw that Whitley could still sit up. As I pushed him into ongevalle, Rico were fighting with the nurses. He was struggling because he was still in that mode where he was fighting off these people that did this terrible, cruel thing. And I left Whitley in the wheelchair, and I helped the nurses attend to him, and I pat him in his face. I said, you know, I only speak English to you, Rico. I can't Afrikaans praat met hom. Told him, no, stay with us. And I undressed his jacket, and then I undressed his jeans, and I saw a wound in his back here, a gaping wound. And I told the nurses, I told him, his lungs. You know, watch his lungs, check his lungs. Any case, we know that was Yuriko's end. At 8:15, the doctor called me inside. Called me. Mom was outside. And Rico's uncle, Manny, and his fiance, Rosnay, went inside with me. And I'm so happy that God allowed them to be there with me that moment when the doctor broke the news. But before the doctor told me, he asked, he wanted to know, where does Yuriko get, where is that old mark here? And I had to explain. But in any case, everybody is familiar with Yuriko's end. God has borrowed him to me and Macy for 31 years and 6 months. He was born 11 o'clock in the morning, just after sunrise, in February, in 1992. We were staying in Manenberg that time. So you will notice amongst the Van Wyk family, there's a habit of them growing dimples. Yuriko had dimples. And those, the extended Van Wyk family and the other ones, you will notice there's always one with dimples. Because Yuriko had dimples. And he had the most beautiful smile that could just cut through whatever situation you're in, man. He had the most beautiful smile. So I was born 11 o'clock the morning. And as I said, that God borrowed him to us for 31 years. God borrowed him to us. En my vrou, ons moet geëerd voel vanoggend. Want die Here het vir ons, God allowed us to see him crawl, to see him walk, hold his hands when he gave his first steps. God allowed us. His first school. My kind. So, Yuriko was born. He grew up in Manenberg. I said last night, there's things of Yuriko that people don't know. Yuriko's home language was English. His home language was English. He struggled with Afrikaans, actually. And as I said last night, that he went to, his first school was a private school. And from then on, Yuriko just attended high quality schools. You know, Blossom Street Primary in Athlone, Eisteplaat Primary in Rugby Milnerton, Tableview Primary School in Tableview. When Yuriko came here to the West Coast in his teenager years, he attended school here where he finished his matric. He struggled a lot during his matric years because it was Afrikaans. En Tikaapse ookie kom nou met Engels. En ek vra myself, waar kry Yuriko die krag van hom af? Evangelist het gestaan, hier getuig,
En hy het gebeweeg destijds in hulle stoute daar saam met jou Rico. En dan wil ek net vir jy sê, gisteroggend toe begrawe ons my baba Boetie se jongste seun. Gisteroggend, né? Vanoggend begrawe ons my seun. Wat se krag moet so 'n vrou nie het wat aan die lewe meisje Redel. So Rico kom aan in Vredenburg en laat ek eers weer terug rewind. He was very naughty when he was little, so one day without us knowing he climbed on the roof of the house in Athlone. This is something that very few people know. He climbed on the roof and in the house in Athlone with his friends, and then Eurico fell off. He landed safely on the ground, no? But then the gutter pipe that he hung onto, that gutter pipe broke loose. Now those gutters of those houses was that heavy asbestos, die asbest gutters, die swaars. And toe hy van die dak af val op die grond, toe hang hy aan, gryp hy aan die asbest dinges en hy hang aan, en dit breek en hy val en hy los het. En die asbestplaat kom land toe op sy kop. En dit gee vir hom trauma. Het gee vir hom brein trauma. Daar is 'n bloeding op sy brein. Hy is 8 jaar oud. Daar is bloeding op sy brein. Ons ras hom hospitaal toe. Hy gaan in 'n coma vir 3 volle weke. Lee in 'n coma en die dokters veg. Hulle roep, hulle sê vir ons dat sy brein is besig om te swel, althans as gevolg van die bloed. Prayed, the stepmom prayed, people around us prayed that Eurico got through that. And God carried him through that. And he came home, he recovered at home. En ek het hom genoem my miracle child. En een appointment by die dokter, toe sê die dokter vir my die volgende, hy sê, hy is a brain surgeon vir 19 jaar al. En hy sê nog nooit in sy 19 jaar, het hy het trauma ge-experience van 'n kind so jonk op die vlak wat Eurico dit ge-experience het en hy het survive nie. Maar dis important ding wat die dokter vir my sê, né? Hy sê 1 uit elke 1000 gevalle as iemand 'n brein operasie gehad het, dan los dit iets agter. Sê die dokter, jy sal eerder sien die persoon het 'n snaakse loop, of jy sal altyd hoor in sy spraak is hy iets, of hy sal vergeetachtig raak oor dinge,
Maar hy sê vir my, die miracle, this is a miracle, because this boy has recovered 100%. And that caused, dis hoekom ek hom genoem het, my miracle child. Hy het matriek gepas, wel gepas. Okay? In Vredenburg toe kom raak jou Rico bietjie stout. Raak betrokke met gangsters, bad boys. Waar is Evangelist nou? Hy is, Evangelist aangetuig, hy is ook een bad boy. En jylle ken mys nou Kaapnas kom hier in die Weskus en jy, ek is mys nou, so obviously, jy wil die crew trek en soke type van dinge. He got naughty, he got involved in substance abuse. And one day, as his friends was cheering him on, he robbed the guy with a cell phone. And during the scuffle, his friends cheered him on Dala. Like I said last night, Dala, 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 Rico, Dala. And he stabbed the boy in the arm. And it was distant family from my wife's side. And they went to open up a case and the court dragged on long. Rico's mom spent thousands of rands. I'm not lying. I'm not exaggerating. Thousands and thousands of rands she spent to keep Eureka out of prison because of that case. I wasn't even at court the day when he got sentenced. You know? Because I knew he was going to get sentenced. And then he got sentenced and he was about 21, 22 years old that time. 22. Round about there. And Rico got sentenced 12 years prison sentence. 12 years. To pak hy. Okay? Hy het 8 jaar van hy 12 jaar gedoen toe hy op parole kry en hulle sê hy kom uit op good behavior. Wat het gemaakt dat Eureka lus gesien het en uitgesien het na buiten? Hy het continuously vir sy mami en vir my gesê, as ek uitkom, dan wil ek op die see gaan werk. Jy sal sien al sy foto's, most of them is sea related. Daar staan hy met 'n groot vis. En hy het altyd dit gesê. En sy ma het die droom en die begeerte van Eureka lewendig gehou. Because daar was nie 'n Sondag nie, ek het gestaan gesê, al storm dit buite, al slat die son vir jou, laat jy nie weet hoe jy dit het nie, het die ma van Eureka gesorg, dat sy by die tronk uitgekom het, om vir Hakim te believe, maak verstaan, en te believe, mami wacht vir jou buite my kind, daar is iets bitters buite, daar is een lewe buite. Sy het sometimes haat in die pad gaat staan daar by Lapland, daar in die crosszone, dat sê ek, sy is mal. Daar gehaik sy in die reen, sometimes met die sister wat nou oorlede is. Ek kom sy terug en sê ek vir Adjali, die mense maak die vrouwmense dood in die pad. Die mense ryp die vrouwmense. Sy kan nie gaat staan in haikie. As sy een kind gemis het, dan jump sy die taxi. As sy nie een taxi kry nie, dan kry sy een lift. Maar sy het seker gemaakt dat elke keer wanneer daar een visit is vir Eureka, het sy vir hom gaan besoek. Elke keer. Dat is mense hier in Eureka se lewe wat seker gemaakt het dat sy geloof, sy hoop om vry te wees bly lewendig. Daar is my Boeta Klaasie. Enige tyd het hy vir ons gesê, hy klong het alweer vir my gevoel. Hy soek. Hy soek geld. As hy Boeta Bali, hy is klomp, wat hy hoop, in om lewendig hou, het sy boeties en sy sissies. Maar ons moet krediet in duw gee, aan die vrou wat geboorte gegeet aan hom, Redel Marie van Wyk. Ons moet krediet, kom ons geef haar hande klap, because sy deserve it. Sy is een ma, meer as 1 miljoen. Meer as 1 miljoen. So Eureka word discharged na 8 jaar. Hy kom uit. Hy die hoop en hy ding is in hom dat hy wil. You know, hy wil see toe gaan. En ons het een vriend en weens perform die Here miracle in Eureka se lewe. Because hy kry sy hartsbegeerte. Ons het een vriend
'n ou skoolvriend wat ek saam op skool was en ons wat by Siawas werk en ons skakel vir hom en hy sê laat Jericho dit doen en laat hy dit doen. Ek en sy ma ry op en af en links en regs. Sy ma het hom so spesiaal laat voel toe hy die tronk het kom. Laat ek vir iets sê. Ons ry Kaap toe. Sy baba sussie was saam my dag. I wonder where is that photos. En ons ry Kaap toe en sy ma is gelukkig hy kom November maand uit die tronk uit en sy ma is ook 'n bonus tyd. En sy spen literally amper hele bonus net om vir Jericho klere te koop. Because hy het hulle hou van klere die kinders. Hulle almal. En hy kom uit en ons ry op en af en hy kry 'n job by Sea Harvest. Hy casual op die see. Ek is siekies van sy vriende wat saam met hom op see gewerk het hierso. Mense het lief geraak vir Jericho op see. As die crew van die boot miskien stry moet die crew van die boot van die crew wil van Jericho hê, maar hy het eventually besluit, maar daar's een boot wat hy voor baie lief is. En dis Hawes Lindiwe, net jy. Hy nou, daar kom Jericho sê my, hy gaan nou bietjie gaan op die 2 weke skippe. Hy het gewerk op die 1 week, 2 week ships ook, but hy het lief geraak vir Lindiwe, vir Hawes Lindiwe, ek weet nie hoekom nie. En op die skip het hulle vir hom 'n bynaam gegee. Skonkwane. Nou, Skonkwane is Xhosa. Dit beteken spyker. Ek weet nie hoekom nie. Maar ek weet hy kind van my het gewerk. Hy het hulle dood gewerk. Hy het hulle almal sy managers en sy supervisors by sy hawes sê vir ons as hulle met ons hy klom werk. En hy slim. So 2, 3, 4 maande terug toe vou hy vir ons nie of was dit laas jaar? Hey mami, ek is nou op die skaal. Hey mami, ek is nou hier. Hey mami, ek was nou 'n tydjie dekkend. Hy het lief geraak vir die see. En hy het sy duty gemaak. You know, as hy van die see afkom om sy ma te bederf. Hy het dit sy plig gemaak. Mommy en daddy moet uitgevat word. McDonald's toe of Spur toe of whatever toe, maar so undercover dat die anders nou nie weet jy anders. You know, hy het gesorg vir sy ma, hy was vir haar was hy 'n broodwinner. Because hy het altyd sy salary as hy huis toe kom, maar slat het in die helfte. Ek is een wat vir hom gesê het, nee man, jy moet dit in 2/3 in split. 1/3 vir mami, 1/3 vir jou, 1/3 in die bank account. Hy het die sê woord gehad. Hy het die sê woord gehad wat hy develop het op see. Jare mami, die mense dink 'n man is 'n oliebaas. Ek is mos nie 'n oliebaasie. Maar okay, mami, as 'n man nou uitkom, nee, as 'n man weer baas, dan kan hy so te aangegaan. So hy het gewerk op see en het sy geld verdien. En ek wil baie graag deel met almal. Nog nie een keer by my huis het iemand kom staan en gesê, Rico het ingebreekie. Ek is baie serious. Nog nie een keer nie. Hy het gewerk vir sy geld. Hy was stout. Hy het begin as hy op land is, dan het hy altyd die ding gehad waar hy nou gedryf word of getrek word na substance abuse toe, wat as het by seekheid kom het seekheid. So, 3 weke, ek dink nou in September, dok die Lindiwe. So tydens Rico se death was hy eintlik op shore leave. So hulle is 3-4 maande op see, dan is hulle 2 maande by die huis. So hy was op shore leave. En hy moet nou enige tyd weer op sy skip gaan klim het. Ja, dit is jou Rico. Dis jou Rico. Ek dink ek het veel andere ding om te sê. Nie almal het hom geken en geweet wat sy type persoon hy is. Ek dink hy is soos my family, wanneer ons 'n friendship sluit met iemand, is it genuine. En ons sal ons friends defend met ons eie lewe en tot die dood toe. You know? But yeah, that is briefly Jericho se lewe. Uit die gevangenis uit gerehabiliteer. Okay. God het gewerk in sy hart en op 'n manier. Hy het 'n eerlike werk kom kry. Hy het hard gewerk, hy het lief geraak vir die see.
Ek het baie min mense in my familie wat seeliefhebbers is. Baie min. En Jericho is een van hulle. Ek ken net van 3 mans mense. You know, maar van die ma se kant af tot op papa was lief vir die see. So dit is Jericho. So waar moet ons vir hom remember? Vir sy commitment en sy dedication. En elke Sondag, as die kind op see was, hier is my cellfoon. I don't need to lie. Kan het vir enige ene gee. Daar is nie 'n Sondag wat verby gegaan het as my kind op die see is, dat hy nie vir my en sy mammy geremind het om nie die fellowship, om die fellowship van ons, van die gelowiges te vernalaat nie. Hy was baie adamant son, Saterdag aan, daddy, dada, he said dada, are you and mommy gonna get ready to go to church tomorrow morning? En dan die volgende oggend en dan vry weer, dat ek miskien ergens anders by konferentie, ek af julle wysgesprekke, voice notes, dat ek praat met jou ma, ek is by die huisie, you know, maar het altyd vir my gevra, elke Sondag. So Jericho het importance van een relationship met God geken. Hy het geweet hoe belangrik dit is. Soos ek weens sê, ek kan my phone net al in het publish. Hy het constantly vir my gesê, dat ek het vanaand gebid. Dat ek bid vanaand. As jy op die see is, dat ek don't forget to pray. Dat ek pray fast that we catch good fish. So die was, Rico het een spiritual relationship met God gehad. Ek dink wat baie min mense gesien het, maar wat sy parents weet het ek geexist. Hy het een deep conviction gehad. A baie deep conviction dat daar is een God. En dat sy sien Jesus Christus het kom sterf vir ons sondes. Ek dink ons volle evangelie kerk, Pastor Atkins, dat ek het ter aardbestelling gaan doen. Hy het nou dag my gepraat, ek het gesaand ook gesê. Dus sê my, vir die paar kere dat die Rico in die kerken was, hy sê, leier, jy kon die klongse smile, man, sy houding, die way hy die Heere prijs in hoof, hy het dit met sy hart gedoen, you know? En ek wil die mense moet dit weet, en hulle moet dit onthou. Maar ek wil ook hee, dat sy leven moet een waarskuwing wees vir jong mense. Die Bybel sê, koop die tyd uit. Koop die tyd uit. Ek wil net afsluit hier te sê, in die droom verskyn sy ma se oorlede sister aan haar. Die donderdag aand, nee babes? Donderdag aand. Vrydagoggend, vroeg vrydagoggend, kry Jericho se ma 'n droom. En in 'n droom, dis die vrydag voor die Saterdag wat Jericho vermoor was. In die droom, staan as sister, maar sy sê, dis mense wat vir Jericho jaag, met pangas en goeder sien sê in haar droom. En sy sê, as sister wat oorlede is, wys vir haar so, in haar droom. En Saterdagoggend, toe ek slaap laat Saterdagoggend, en ek hoor dat sy is besig om hard met Jericho te praat, sy vertel vir Jericho die droom. En sy sê vir Jericho wat sy gedroom het. En ek dink, het dit vir hom getouch en geraak, because in die week voor die het hy sy TV gaan verkoop. You know, wat hy gekoop het, smart TV. En die Saterdag kom Jericho, naast jy met hom gepraat het, babes, kom hy terug met sy TV huis toe, hy het vir hom aangebouw. Hy het sy lewe opgebou, hy het vir my flat aangebou achter by die huis. Hy het sy ma se huis laat extend. You know, hy het van nou, die laaste wat hy nou ingekom het, 'n brand new washing machine gekoop. En hy bring sy TV terug. Maar ek wil net vir u sê, dat die Here doen nie iets sonder waarskuwing sien. So, he was warned, that there is danger. Asseblief slaat ag op julle ouers, jong mense. Luister, maak nie saak hoe stupid of dom ons klinkie. Dis uit liefde uit. Ons is uit die ouer hart uit. Slaan ag op. You know, kom van die verkeerde weer af. Iets ek gehoor hier net al. Hier het nog nie gehoor hier, maar terwyl ons hier in die saal sit gestaan, toe roep iemand my in die banke en hulle sê, hulle het nou net weer 'n jong man gekap in Lepelaarstraat. Hier oor en hier deur.
Hulle kom vind sy liggaam in die jaad wat hy ingehardloop het, mors dood. Geweld is rife daar buite. Gangsterisme en crime is rife daar buite. Wat vir jong mense sê, you know, as jy uitstap van die graf af vandag, sê vir jouself dat Jericho se lewe met 'n positive impact of sy dood met 'n positive impact in jou lewe het. Ek hoop ek het alles verduidelik na die beste wat ek kon. Ek het baie van my kind te sê, maar baie dankie Debaris. Kan ons die Here nog so prys gee? Amen. Ons gaan nou vir Morita van Wyk 'n geleentheid gee om net die boom te doen. Maar ek wil gou die stukkie vir u vertel. Gou die stukkie vir u sny. Nou ek bly mos in Saldanha. Nou in my tyd toe voel ek mos ook nou. Kykie, ek is 'n beepoe man. Ek voel maar jy, jy kan nie mis maar. Weet jy? Wolf, dat het my nie eens lang gekos nie. Toe sê ek, oei Here, die besigheid weet jy van my nie. Amen. Toe moes ek vlug. Toe sê ek soos die ene, die wind waai om die eentje, maar hy haakloop. Sien jy, die Here is prachtig man. Hoekom stel jy nog belang om jou lewe op te mos? Ha! Is lekker by die Here man. Los die mestikerijen, pangaslatterijen, kanskieterijen. Van wie wil jy jou punt wees? Ha! Die Here kom hier aan, daar sit jy nog met jou kanskieterijen. Die Bybel verklaar en sê, van die sal die jongeling sy pad suiwer hou. Alleenlik deur die woord van die Here. So stop jou nonsens man. Amen. Kom ons dien die Here man. Weet jy, 'n jong mens het lekker energie man. Hy's vol krag en hy's vol vuur en hy het nog die lus man. Kom dien die Here. Los vir sonde. Maar ook die ene sê, weet jy man van die Here, weet jy wat? Sonde maak 'n mens lelik. Sy lyk oud. Maar sy jong. Al lyk sy oud. Van die sonde gee jou bloeie en die sonde gee vir jou nate. Waar het die moed vir sy? Ha! Jere man, dis 'n lekker begrafnis die man. Ha! Hou vas, hou vas. Hou vas, ek praat hier, hou vas. Amen. Sonde is 'n morsige ding man. Jere, ek wil vir, as ek moet vir julle vertel hoe ek gelyk het. Dierbaar is, Jere, ek het sommer lelik gelyk jong. Woo, maar toe die Here op my pad langskom. Jy sien mos, ek het genuine. Ek hou van my lekker. Ek hou van my wat ek hier as sien. Woo, jy sien mos my naakte. Hy sit sy my lekker. Jesus. Ja. Ek het stikkende skoene gedra. Sien jy, hy graas op ons, dan leer hy goed so. Amen. Moenie jou lewe op morsie, man. Nee, man. Nee, man. Nee, man. Hy leef vir ons vanoggend 'n groot voorbeeld. Amen. Amen. Hoekom wil sy sterwe?
terwyl jy kan lewe. Here, hoekom? Ek moet dit jammer, maar laat ek dit so indring, maar ek, iemand moet dit hoor. Te lang het jou lewe opgemors, man. Amen. Die springkane vreet al vir jou op. Maar jy wil nog in die sonne bly. Amen. Hoor wat sy lied hy sê. God van dood. My God van dood. My God is wish you sweet sleep, my dear brother, although there's so much you left us here with. I hate that you had to endure such pain. On my mind, your saddened eyes have left a stain. But I have hope that those sleeping will rise. The Bible says that God will open their eyes. No suffering, sickness, yes, not even pain. Those that do good, eternal life they'll gain. So sleep on, my brother, sleep tight. From now with you, the sky is night. But after night will come daybreak. Therefore, I'll be awake, hoping to see you awake. You showed me a lot of things. I learned a lot I didn't know. But you forgot to teach me one last thing, how to let you go. I know you didn't mean to leave me. Sometimes we have no choice. I miss being your little sister, hearing my name called by your voice. I wish I got to say I love you before you were given to the sky. If God could grant me one last wish, I'd ask to say goodbye. You always meant a lot to me. I could never love you any less. I know it's true when they say, he only takes his best. Thank you. Die dierbare is Yuriko se boetie en sy ander sussie Tahine en Broderick. Ek dink ook my kinders nogal voorstel aan julle. Kom jy NJ? Kom. Hulle almal praat nie van Norman, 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 dat jy hoor is Norm, leier Norman, leier Norman. So as my kinders eendag aan die deur klop wanneer ek ook stof tot stof gaan, dan kan jy weet julle wie's hulle. Amen.
Ek weet nou gaat sommige van die jong mense sê, "Jo, die ou het hom gevoel in sy jong dae, né?" En daar's nog een, Janine. Dis Morita, sy is die jongste wat nou die poem gemaak het. Dis Morita van Wyk. En dis sy sussie Tahine van Wyk. Sy is nou tweedejaars student. Op Universiteit van Wes-Kaapstad, Western Cape. En dan dis sy jong boetie, tweede jongste boetie, Broderick van Wyk. En dan selle naamgenoot wat Yuriko se tweede naam was Norman, sy eerste naam is Norman. So hy is Norman Junior, maar hy haat hy woord Junior, so ons noem hom sommer NJ. En dan het ons die ou boeta. Die ou boeta wat saam met Hotley die dag van die aanval was. Die ou boeta wat sy liggaam op Yuriko gegooi het om te try dat die blows nie vir Yuriko moet doodmaak nie. Hy is nog steeds besig om te discover. Hy het die most cruelest hoens in sy kop, sy rug. Yuriko het baie min hoens. Hy het baie min, hy het te veel beklei. Dis die een in sy rug wat in sy hart gepenetreer het en sy hart geskeer het. Hoed het meeste van die blows gevat. Hy noem hom mens broederlike liefde. Ek is baie trots op my seun, die ou boeta. Dis my kinders. So, Tahine en Braad wil net iets klein sê. Dank en dan gaat ons weer oorgie aan broer Jerome. Hello everyone. I just wrote a little something to say goodbye to Yuriko. So ladies and gentlemen, family and friends, today we gather not just to mourn the loss of my brother Yuriko, but to celebrate the remarkable life he lived and the incredible strength he exemplified. Yuriko's life was marked by bravery, resilience, and an unwavering spirit. In the face of unimaginable adversity, Yuriko remained fearless, fighting with every ounce of his being. His indomitable spirit mirrored that of my eldest brother, Whitley, who stood by Yuriko's side till the very end, demonstrating a bond of loving courage that words can hardly capture. Norman and Broderick, our other brothers, became the pillars of support for my sister and me as we received the devastating news. They too displayed remarkable strength, reinforcing our family's unity and resilience. Strength was a value deeply instilled into our family by our father, who encouraged us to pray for three things: strength, wisdom, and intellect. Yuriko, along with all my other brothers, embodied these values in every facet of their lives. Their strength was not just physical, but also emotional and spiritual. Yuriko often reminded us to dream big and reach for the stars, no matter the size of our aspirations. His belief in the limitless potential of each one of us has left an indelible mark on our hearts. Through the incredible strength of my brothers, I am reminded of God's loving grace. Their enduring courage in the face of adversity proves that loving strength can shine even in the darkest of times. Yuriko never wanted us to wallow in sorrow, but instead he'd want us to come together as a family, growing closer and stronger, forging an unbreakable bond. In his memory, let us rejoice in the life he lived and the love he shared. As we bid our final farewell to Yuriko, let us carry forward the legacy of strength, wisdom, and intellect that he embodied. Let his life remind us that even in the most challenging moments, we can find strength to carry on. Thank you, Buddha, for being our guiding star, for teaching us the power of strength and reaffirming our faith in God's love. We will forever cherish the memories of your fearless spirit and the love you shared with us. May your soul find internal peace and may your memory continue to inspire us all. Farewell, dear brother. Marasi Almo. Ek wil maar net ietsje kort sê van my broer Yuriko. Hy het my baie kwaad gemaak somtijds as hy van sea afgekom het. Nou, hy bleef ons achter in die huis, achter in die jaten, het hy ons nou voor hom aangebouw. Nou, so die hele maand is Rico nou so een maand by die huis. Dat is ek nou in die huis en ek werk op poot net, maar ik werk voor Kato Tenga Civils, engineering company.
Nou as ek kom ek miskien net 'n week het as ek nou by die huis. Nou as my ma in die week. Nou kom Rico nou om by die huis. Nou het my ma brood gekoop. Nou my ma koop twee brode. Nou hulle noem my brood. Sien. My naam is brood. Nou hulle noem my brood. Nou as hy kom dan maak Rico nie vir hom 6 netjies brood nie. Rico vat die hele brood. En Watley, hy loop weer met sy brood en sy koffie uit by die huis. So nou is daar nie brood nie. Nou bel ek my pa by die week, en sê ek my pa, die jongens hoor jy, hulle vat alles. Sê my pa, my, ek het jou gesê, stiek het weg. Maar nou kan ek het die weg stiek, want ek weet, hulle is ook moes nou honger. Maar ja, ek en my broers en my sisters, ons is baie lief vir hom. En hy is vandag in ons leven nie. Maar hy is nog altyd saam met ons in ons harte. Sien. En soos hulle sê die jong mense, ek is nog myself. Verstaan? God het 'n pad uitgesit vir my. Dis hoekom ek het gevoel op die laaste dag wat ek by die hospitaal aankom. Toe word vir my baie dinge aangebied. Om te doen. En ek is so een man, maar die dag wat my broer dood, toe druk een vriend van my een kan in my hand, met bullets, en hy sê my broer, ons gaan skieten jongens, maar ek is so een mens. En ons, hy is lief vir ons. Want ek het vir hom altyd gehaal. In ieder geval. Ek
Ik salute jou voor ochtend. Voor wat u hebt gedaan. Zo mensen ons waardeer. Wat voor ochtend waardeer ons. Voor wat je gedoen hebt. Wie zal ik stier? En wie zal voor ochtend gaan? Stier my, Heere, stier my. Ek is bereid om te gaan. Ek het gestaan gesê, enough is enough. So jong mense moet reis en die Heere begin dien. Ek sit daar terwyl ek inkom, en gisteraand, wat dan kan noem in die lewensoorsig van Jericho, vat my terug na die geliefkoeste lied wat ek aan families bedien, begrafenis. En ek lees die pad waar langs Jericho gekom het. En het vanmorgen wil ek vir hier, familie hierdie lied sing. En ek sit my in Jericho se skoene. En dit is wat hy vanoggend vir sy familie wou gesê het. Misschien het hy dit vir iemand gesê, maar Pastor Liesel wil vanoggend hierdie lied by julle los. Halleluja. Kom ons gee God 'n prys. Ek sit langs my vriendin wat volgende Saterdag hierdie selfe pad moet stap. Jamil is verlede Saterdag dood gesteek. Enough is enough. We can't handle this anymore. Halleluja. Ek is sy mama. Sabian sy mama. Ek moet ook een oog toe en die ander oog oop. Come, let us take hands. Ons gemeenskap suif te hou. En die Here seën. Amen. I've got a roof up above me. A fine place to sleep. Food on my table. Shoes on my feet. You gave me enough, Lord. A fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Got a roof up above me. He had a fine place just to sleep. There were food on his table and shoes on his feet. You gave him enough, Lord, and your blessings.
I see. Is reg, Pastor Jeremy. Pastor Jeremy, die atmosfeer is reg. Die atmosfeer is reg. Amen. God van hoop. Hey, God van hoop. Vader in Jesus naam, my God, Heer Jesus. Heer, ons kom na u toe in hierdie oggend ure, net soos ons is. Ek dank u, Heer, halleluja, vir die dag, my God, Heer. Heer, vraag
om alles wat uit sal gaan te seën, my God, Here Jesus. Here, dat ons ook sal sê, so spreek die Here van die leerskare. Kom en seën elkeen in Jesus' naam. Halleluja, amen en amen. Prys God se wonderlike naam, halleluja. Ek groet die almal, amen. Groet die van voor tot achter, prys die Here. En van die hoek tot die kant, en van die kant tot die hoek, en van die oos na west, en west na oos. En almal wat my kan hoor, amen, iemand, selfs die mense daar buiten, groet ek in Jesus' naam. Prys God se wonderlike naam. Dank die Here vir die atmosfeer, prys die Here is goed, prys God se wonderlike naam. Ek dank die Here vir almal wat ek vanoggend hier sien, dankie. Vir elkeen hier vanmôre, prys die Here. U word waardeer, prys God se wonderlike naam. Halleluja. Nou, die lewe skuld vir ons niks. Die lewe skuld vir my niks. Die lewe skuld nie vir een van ons ietsie. Meer nog, God skuld vir ons niks. God skuld nie vir ons antwoorde nie. God skuld vir ons niks. Ons skuld vir God. Stem jy saam? Amen. Halleluja, prys die Here. Kom ons lees uit die woord uit, prys God. Ek weet nie, is in die week wat ek die woord kry, ek weet nie hoekom ek die woord kry nie, maar God is die kenner, halleluja. Ek gaan lees uit die Engelse Bybel uit, want sommige van die Engelse kinders kan ons die is Afrikaans verstaan, nie, ne? En dan gaat ek vir die groot mense ook lees, vir ons wat net Afrikaans verstaan. Ook is uit, kan sy uit of John 15, from verse 1, Johannes 15, vanaf die eerste vers. Hy sê, I am the true vine, and my father is the husbandman. Every branch in me that beareth no fruit, he hath taken it away. And every branch that beareth fruit, he hath purged it. It may bring fruit more. Now ye are clean through the word which I have spoken unto you. Abide in me, and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself except it abide in the vine, no more can he, except he abide in me. I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit. For without me he can do nothing. If a man abide in me, he is cast forth as a branch, and is withered, and men gather them, and cast them in the fire, and they are burned. If ye abide in me, and my words abide in you, ye shall ask what ye will, and it shall be done unto you. Herein is my Father glorified, that he beareth much fruit, so shall he be my disciples. As the Father hath loved me, so I have loved you. Continue in my love. If you keep my commandments, you shall abide in my love. And even as I have kept my Father's commandments and abide in his love. Praise God. I want us to focus on verse 10. And I want us to please calm down. I don't want any people walking around just calm down, please, because we're busy with the word of the Lord. Praise God. Yeah. Hallelujah. The tender verse, if ye keep my commandments, ye shall abide in my love. And even as I have kept my Father's commandments and abide in his love, these things I have spoken unto you, that my joy be remain in you, and that your joy might be full. Praise God. Hallelujah. Amen. Nou, as ek vir elkeen vanoggend in hierdie saal vra, prys die Here, het jy die Here lief? Am
almal sal ja sê. Ek dink jy is ene wat sal sê nee nie. As ek reg. And even if I ask for a show of hands, all hands will go up. Because all of us will say, I love the Lord. Stem julle saam? En as ons daar buite op die straat gaan, dan sal almal ook sê, maar ek het die Here lief. Ek dink aan die Here. Maar die Bybel waarsku my, prys die Here, prys God se wonderlike naam. Hy sê, as julle my lief het, bewaar my gebooie. Moenie doodslaan nie. Eer jou vader en jou moeder, sodat jou dae verleng mag word. Moenie eeg breek nie. Al die dinge, halleluja, as dan die gebooie van die Here Jesus Christus. Bewaar my gebooie. Mense sê die wet as nutteloos. Die wet is nie nutteloos nie. Die wet is nog altyd daar. Want nog altyd as sy verkeerd doen, dan gaan sy tronk toe. Sy word opgesluit, want sy oortree die wet. Die wet is nie nutteloos nie. Die Here Jesus het gekom, prys God se wonderlike naam, en hy het nie die wet nietig verklaar, hy sê, hy het hom aangevul. Hy het net genade. Genade is nog meer as die wet. Van die Bybel sê, in die oudheid het hulle gesê, moet nie doodslaan nie. In die oudheid het hulle gesê, moet nie eegbreek nie, maar as jy nou na vrou kyk en die vrou begeer, dan het jy al reeds eegbreek gepleeg. So as nou erger, sal ons in die sonde bly, dat die genade meer kan word. Nee, stelig nie, want die loon van die sonde is die dood. Ons gaan nie vandag preek oor Jurika nie, dank die Here van sy pa, wat daar hier op Bietserie gelewe, prijs die Here. Ons dank die Here daarvoor. Thank you, well appreciated. Ons preek vandag, halleluja, vir die mense wat achterblij. Me included. Eers vir my, en dan vir julle. Ja, oké, amen. So die woord gaan vir ons allemaal uit, prijs die Here. Nou die Bybel praat, halleluja, en ek wil graag dit voorlee. Die Bybel praat van die dinge. Ek lees in Deuteronomy. Deuteronomy 5, ne? Lees ek. Vers 16. Honor thy father and mother as the Lord thy God hath commanded thee, that thy days may be prolonged, and that it may go well with thee in the land which the Lord has given thee. Eer jou vader en moeder, sodat jou dae verleng mag word. As Bibles. As it's written in the word of God, as it's hier in geskryf. En Godse woord as ja en amen. He's the beginning and he's the end. By God het alles ontstaan. Als het daar begin, prijs Godse wonderlijke naam en alles sal by hom eindig. Dat is in sy woord. In the beginning he was there. Die Here Jesus was daar in die begin. Prys God. Halleluja. Hy het vlees kom word op die aarde. Hy het saam ons gestap op die aarde. Hy het alles neergemaak. He is the end. He's in the end. He was there. En toe die Here doodgaan, prys die Here, het hy weer opgestaan. Hy is daar. Stefanus word gestenig. Hulle stenig om Paulus en sy manne. Hulle stenig om hulle gooi met klippe. Stefanus sê, dat ek sien die Seun van God staan aan die regterhand van God. Nou die Bybel sê, dat hy het gaan sit aan die regterhand van God.
nadat hy opgevaar het na Stefanus, sê, ek sien die Seun van God staan aan die regterhand van God. Hy stry in vir elkeen van ons. Daar's my seun Stefanus. Kyk hoe hy vir my lei. Kyk wat hy vir my deurmaak. En terwyl ons praat, halleluja, van die liefde wat elkeen het vir die Here, vra God vandag vir ons, nou bewys jou liefde aan my. Bewys het aan my. Prove your life, your love unto me. Prove it. Prove it by thy works, thy deeds, not only by words. Prove it by thy actions. Bewys jou liefde aan my. Bewaar my gebooie. Nou waar begin dit allemaal? Het begin allemaal by bekering. Nergens anders nie. Het begin by bekering. Bekeer jou sodat, halleluja, die Here jou lewe kan change. Wat gaan my ma sê? Wat gaan my pa sê? Wat gaan my vriende sê? Wat gaan my girlfriend sê? Wat gaan my boyfriend sê? Bekeer jou aan die Here Jesus Christus. Hy is al een wat daar voor die witte troon gaan verskyn. Only you and your God. Net jy en jou God. Die Bybel sê, en die Here sê, kyk, ek staan by die deur. Openbaring 3 vers 20. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. Praise God, halleluja. As iemand die deur opmaak, halleluja, sal ek ingaan. En saam met hom maaltyd hou, prys God se wonderlike naam. En hy met my, halleluja. Jesus wag, halleluja. Hy is nie een God wat sy rug op jou draai nie. Hy is nie een God wat jou weerskuif nie. Die Bybel sê, sy arm is nie te kort om te red nie. Sy arm is nie te kort om te red nie. En sy oor is nie te zwaar om te hoor nie, prys die Here. Ek nooi vir u uit, halleluja. Ek nooi vir u uit, aan die dag van nou, my God. Ek nooi vir u uit, prys die Here. Gee God een kans. Dis een bekeringsboodskap vandag. Give God a chance. Die brother het gesê, hy wil ook een bad boy gewees het. En toe het hy gesê, dat is een gejaag na wind, toe het hy gesê. Weet jy, elkeen wil maar net iets wees in die leven. Maar die beste iets om in die leven te wees, is by God, halleluja. Want vanavond, as jy jou kop gaan neerle, as het sy in jou God, wat sal jou antwoord wees? Wie die kerk het nou deze manier geraak waar die kerk wil conform en die kerk wil compromise en praat soos die wereld praat. Die wereld moet aanpas by ons. Die wereld moet bekeer. Ons kan nie vir geierheids praat nie. Ons kan nie vir hy dergelike dinge praat nie. Ons woord, halleluja, prys die Here, as hier opgesluit, prys God. As het teen God sy wil is, as het teen sy wil. Die Sodom en Gomorra was erger as wat het nou is. Dit was much, much worse. En God het daar die plek vernietig. Hoeveel te meer nou? Hoeveel te meer nou? So, ek vraag vir jy mooi, prys die Here, en dit is bekering. Ja, jy het jou kerk.
Ja, jy, die een kind sê vir my, maar ek betaal my doodgenootskap. Ek sê, ha? Sy betaal het, ja, ek betaal my doodgenootskap en my brief. Ek sê, ha? My wereld. So my dood is uitgesort, sê vir my, a kind wat die goed praat. En ek is elke dag aan die kerk, ek is elke zondag aan die kerk en die dominee ken al van my al. Ek sit ook daar, met my familie sit ek daar. So ek betaal my tiendes, ja, ek betaal my tiendes. Die priest kom ek om by die huis en dan geef my oma nachtmaal. Ja, ek is daar, ek weet wat reg is. Maar, prijs die Heere, sy moet jou bekeer. Dat is een persoonlijke saak tussen jou en God. Of sy nou aan wat een keer behoort. Of sy nou aan wat een bende behoort. Of sy nou waaraan ook al vir jou bevind. Sy moet jou bekeer tot God. Halleluja. Ek maak die saak wat een nommer jy is hier. Wat? 6, 7, 8, 9, 10. I don't even know the numbers. But anyway, die nommers moet hulle bekeer, truis God, so wonderlijke naam. Want as jy alleen staan voor God, wat sal jou antwoord wees? Hoe, ek wil nie uit dag sien, as ons staan voor die witte troon van God, op oordeelsdag, en dan wat sal my antwoord wees? Here, ek het dit gedoen, ek het dit gedoen. Bekering. I don't care in what church you are. I don't care in what denomination you belong. Het maak die saak waar nie. Bekeer is een moedsaak. Jy kan die highly qualified. Jy kan hooggeleerd wees. Jy kan klomp accolades achter jou naam het. Jy kan baie karre het, baie huise, arm wees, ryk wees. Al die dinge, jy moet jou bekeer tot God. En bekering is die oudheid, sê. Iemand sê een keer van my, ek sê, sy sal jou, sy sal my trouw. Sy kan nie saamblij nie. Trouw is oudheid. How on earth can... Hoe kan trouw oudheid wel wees? Lewe in sonde. Huh? Ek kan nie geloof dat die mense so praat nie. Weet, hulle, die wereld het nou een manier van, hulle, they call it gay pride. Nee? And they condone these things. They speak up for these things. And ons moet, ons wat in die majority is, nee? Ons moet nou sympathy teen oor die mense het. Ons is nie majority, ons is nie meerderheid. Hoe kan ons, hulle moet na ons toe kom, ons moet nie soos hulle die sê, ons moet nie van hulle jammer kry nie, hulle moet hulle bekeer tot die Heere Jesus Christus. As het so, as het so, ek praat nou, trappe baie toene, ne? Maar die woord is ja en amen. Die woord is soos een toestende swaard en het snij dier murg en been. As julle wil kwaad is, wie is vir God kwaad? As Godse woord. Prijs die Heere. Ons kan nie aan die woord preek. Ons kan nie soos die wereld wil wees nie. Ons wil beteken soos die wereld praat ook. That's not on. Ons kan nie soos die wereld praat. Ons kan nie soos die wereld loop nie. Ons kan nie soos die wereld jak aantrek nie. Ons kan nie die dinge doen van die wereld nie, van die lig het geen gemeenskap met die duisternis nie.
Ons as gelowiges en ek praat nou met die gelowiges. Ek is baie ernstig as ek met die gelowiges praat. Ons as gelowiges, ons is die lig van die wêreld. En die duisternis het vir ons nodig. Nou baie kere as dinge soos dit gebeur, dan moet ons die gelowiges blind. Unfortunately it is so. Ons moet die gelowiges blind. Want ons het nie ons werk gedoen nie. Of ons het ons werk gedoen, maar ons het het half gedoen. Die arbeiders het kom lei word. As hy gelowiges was, dan het dat nooit gebeur nie. So ek praat met die gelowiges, en ek praat uit met die gelowiges, vir al die leiers. Kom ons staan ons plek vol. Kom ons doen wat die Here. Don't just be glorified. Ons kry ons dierbares wat dierbares wat glorified is. Die man is een dienstknecht. Ons is dienstknechte. Ons allemaal is dienstknechte. In die wingerd van God. Ons is dienstknechte. Ons werk, ons is werkers. Nie een is een boe die ander. Ons is allemaal die sel, ons is wingerde. Maar dan wil ons, dan krijg die man wat daar staan. Ja, hy wil above. He wants to be above us. Glorified. Hy wil nie delegate. Julle doen daai. Doen daai. Julle doen daai. Wat doen u? Wat doen u? U moet net so dienstknecht soos ek. Ons is allemaal dienstknechte. Wees vir ons die weg. Lead by example. You do and we follow. Lead by example. En ek blame, unfortunately blame ek die gelowiges. En dan not to be blind. In fact, well to be blind. As a kind, elkeen van ons as kinders van 'n ouer. Elkeen van ons. En die Bybel sê, eer jou vader en jou moeder, sodat jou dae verleng mag word. Plat gesê, jy sal lang lewe. Amen. Iemand het gesê, ek luister na radio station. Iemand het gesê dat die radio person vra, what is it that you want to bring back? You would like to bring back? And this person said that respect for the elders. Respect. En ek vra elke jong mens, if you don't want to give your heart to Jesus, have that respect. Respect for the person next to you. Respect for your elders. And respect yourself. Thank you, my sister. Amen. So, as ons die respect het, dan sal die dinge nie gebeur. Die lelike dinge sal nie. En hoekom het dit in ons gemeenskappe gebeur? Hoekom het daar op, wat is die dorpse naam? Wat is Vredenburg dorp se naam? Die dorp, okay, die dorp. Die dorp, hoekom gebeur het in die dorp? Hoekom het dit by ons gebeur? Huh? What make them different than us? Okay? En as jy net hier nie, as in al ons gemeenskappe, wat die goed gebeur. Violence. Drug abuse. All kinds of substance abuse. Steel sommer van die persoon langs aan jou. Maak die persoon langs aan jou seer, maar sit al die persoon pad het die persoon opgegroei. Hoekom moet dit by ons gebeur? Amen. Dankie vir dat. Prys die Here. Halleluja. Ek word kort geknip. Prys die Here. En ek gaan nie uitnodiging maak, ek gaan net vraag dat u allemaal moet staan, kom ons bid saam, ons vraag vir die Here vir vergifnis, prijs God, halleluja.
Let's pray together. Ons hemelse Vader, my God, Here Jesus, ons is man, my God, Here Jesus, ons is swak, my God, Here, ons het die hulp nodig. We need you, Lord, in the time of this, my God. Ons het die alle tye nodig, en ek bid, Here Jesus, dat die vir ons, my God, ons sondes moet vergewe, net waar ons staan, my God, Here Jesus. Vergewe ons, halleluja. Verlos ons, my Heer, van al ons oortredinge. Laat ons bely, my God, en laat staan, Here Jesus. En laat ons die goeie stryd stry. Halleluja. Here, kom en word verheerlik aan ons elkeen se lewens. In Jesus' name I pray. Amen en amen. Kan ons vanoggend vir die woord van die Here so prys gee? Amen. Wat 'n goeie woord. Dit is belangrik dat jy jou moed bekeer. Amen. Ek gaan onmiddellik vir ons vir Isaac van Wyk. Isaac van Wyk. Ek is maar man van min woorde. Ai, goeie dag sê allemaal namens die familie. Wil ek maar net klein terechtstelling maak. My oudste broer Norman van Wyk het genoem dat in die van Wyk familie is net 3 seemanne. Net terechtstelling in die familie is eindelijk 3 Jorikos gewees. Een is my pa Jorico Emmanuel van Wyk, wat die meer met ons gesê, dan is het ek, die ou boete Isaac, Jorico Isaac van Wyk, en dan is het my broer se seun Jorico Norman van Wyk, en ek dink my maat nog van my in 'n baar gedra. Ek wil net vir rechtstelling maak by my broer om te sê waar vanaf kom jy. Vissermanskap, seemanskap vanaf. Ek dink sy het my nog in 'n baar gedra. En my pa, oorlede pa het altyd aan haar gesê dat Elizabeth, daar noem Elizabeth, that you're carrying your boy. And one day gonna be a fisherman. Sien, maar ongelukkig met my groot raak het ek hier een visserman bekom nie, en my broer se seun Jorico het maar net my oorlede pa se droom in werking gestel. Ja, my geliefdes, die volgende gedeelte is maar net, ek wil het noem, as 'n genade voorreg. Vir een en elk van ons is hier een regie, as 'n genade voorreg wat God aan een en elk van ons gee. Want hy sê in die boeke van Psalm 40, hy sê, daar wat ek vastgevang gewees het in die sonde en die dood, het hy my geroepstem, het hy gehoor, en hy het neergedaal tot die laagste. En as hy weet, as hy neergedaal het tot die laagste, as hy vastgevang is in die laagste, dan is hy niks. Sy beteken in niks. Nou God het so niks, so God het so neergedaal tot die laaste en het jou gaan red. Daar wat jy vastgevang gewees het, gesleep van modder, in die sonde en die dood, en het van jou iemand kom maak. So by God is niks onmoontlik. God maak van geniemand, maak jy iemand. Sien, en hier staan een groot voorbeeld, een groot getuigenis daarvan. God het vir my kom vrymaak waarin ek vastgevang gewees het. En hy het my staan gemaak op een rots Christus. My geliefdes, ek wil net vir julle meedeel ook dat namens die Van Wyk familie is daar nog een familie. My broer het van gister aan nie genoem nie. Die ma van Jorico is wel ingetrouwd in die Van Wyksin. Die paaste wat nou
preek het oor die altaar as haar oudste broer. En dan het sy nog broers en susters namens die Hendricks familie, so Hendricks familie deel geword van die Van Wyk familie. En daarom namens die Van Wyk en die Hendricks familie wil ons dankies vir een en elk wat hulle liggame so beskikbaar gestel het om die begrafnis van Eurico by te kan woon. Ons het nou amper gekom tot die einde. Hier vanaf gaan ons beweeg tot na die begrafplaas waar die liggaam aarde terug gaan na die aarde toe. Want God sê, die liggaam behoort aan die aarde. Sien, maar jou siel sal vir ewig bly lewe. So is nie een natuurlike saak, is een geestelike saak. Is een stryd van jou siel en teenoor die wil van God. Daarom vir God is die siel baie belangrik. Sien, baie woorde het uitgegaan waar gepraat word oor die jong mense. God sê nou net, soos Pastor Hendricks, die pad stap, noem my 'n mooi gedeelte, en ek sit daar en ek neem vir my 'n gedeelte. Hy sê vir my, dat julle is aan uitverkorendes. Julle is uitgekiesdes, julle is een speciale volk, een koninklijke priesterdom. Hy sê ons is uitverkies, hy sê dat julle is die sout van die aarde en die lig van die wereld. Maar as julle sout laf geraak het, dan beteken het niks om oor die deur te gooi en vertrap te word deur die mens. Daarom, my geliefdes, is baie belangrik dat ons as ligdraers uitverkorendes uitverkies het. God het vir ons uitverkies om sy stad te kan bou. En as ons staan soos een, dan sal hierdie dinge nooit gebeur wat nou tans besig is om plek te vat in Hopland. Ja, my geliefdes, hy sal geëet word, hy sal eetes uitgedeel word. Al wat gevra word, dat ons sal nie in die saal, as ons terugkom, van die begraf, van die gate, dat er sal bakkies uitgedeel word, dat hy nie geëet word in die saal, dat sy kan buiten kan die saal eet. So, as ons beweeg hier vanaf na die begrafplaas, dat ons allemaal net ons headsets aansit, want is baie kare vir die verkeer. Weer eens namens die Van Wyk en die Hendricks familie wil ek weer eens baie dankie sê vir een en allemaal. Baie dankie. Kan ons vanoggend die Here nog so prys gee? Amen. Hy sê naam. Nou, ek wil ook vir die familie dankie sê vir die geleentheid wat julle ook aan ons geskep het. Mag die Here julle seën. Amen. Ek gaan vir Pastor Pet vra om net vir ons 'n woord van gebed te doen. Terwyl die draers sommer na vore kom. Amen. Amen, wees gegroet in die mooie naam van die Here. Is om my een voorreg om in die huis van die Here te wees. Amen. Ek kyk nou na almal se gesigte, dan sien ek, is asof hier een woord in die atmosfeer is, wat gereleased moet word. Amen. Die prediker het so pas gesê, dat ons gaan die ding omdraai. Amen. Nogtans weet ek, die Here is in ons midde. Alle sterkte vir die familie. Glory to Jesus. Ons gaan Hopland verander na Hopeland. Amen. Hopeland. Amen. Is jy excited? Jy weet, Eurico se lewe is afgelê. En dit gaan iets beteken. Mighty God, glo jy dit?
Jy weet, ons broer het nou gaan sê, dit kan, dinge, sulke goed kan nooit gebeur, as ons gaan saam staan nie. Dat is een ding waarvan die ene my baie, hy is baie bang, as ons eers begin saam staan, ek dink toe Moses staan daar voor die rooi see, en hy weet nie wat om te doen nie, hy weet nie links of rechts nie, toe vraag die Heere vir Moses, wat is die wat jy in jou hand het? En hy sê, Heere, dit is die staaf. Maar ek wil vanmorgen vir Hopeland of vir hierdie plek sê, wat het ons in ons hand? Ons het die gebed. Jy weet, as daar een ding is waarvan die duivel bang is, daar is het gebed. En ek wil vanmorgen, jy moet opstaan. Ek wil vanmorgen, by hierdie dienst, by hierdie begrafenisdienst moet jy opstaan. En ek wil vra dat ons hande sal vat. En ons vertrou die Heere, dat ons hierdie demoon in gebed sal vastmaak. Is jy excited? Ons is nie bang nie. Nee, ons was nog nooit bang nie. Want ons staan saam. Glory to Jesus. Amen, ek moet net bid. Kom ons, come let's join hands. Amen, kom ons vat hande. Heere, ons sê vir u baie, baie dankie. Heere, al ons geloof en al ons vertrouwe sit ons in u. Lieve Heere, ons wil ons jong broer, wil ons te ruste le, my God. Heere, ons het so baie dinge gehoor van hom, van sy karakter. Maar hierdie oombliks ere, my God, wil ons staan. En ons wil die sterk man, wil ons vastmaak in hierdie gebied, in die machtige naam van Jesus. Heere, soos jy van Moses gesê het, wat het jy in jou hand, wil ons vanmorgen, die kracht van gebed, wil ons vanmorgen gebruik. En ons wil kanselleer elke demoniese aanval oor hierdie plek. Ons wil die sterk man, wil ons vastmaak in die naam van Jesus Christus. Ek wil vanmorgen bid dat jy ons een van geest, een van gedachte, een van hart sal maak, my God. Ek wil vanmorgen vastmaak, lieve Heere, alles, elke aanval wat nie van jy af is nie. Ons sal uitstaan en ons sal sê, so sê die Heere van die leerskade. Baie dankie, lieve Heere, dat jy ons alreeds beloof het, my God, dat jy een herleving gaan bring op hierdie plek, in die machtige naam van Jesus. Ek wil bid, lieve Heere, soos ons hande vat, lieve Heere, wil ek bid dat jy hierdie area, hierdie gebied, sal beskerm teen elke aanval, in die naam van Jesus. Ons maak die geest vas. Ons maak elke demoniese geest, maak ons vas. Heere, oor hierdie area van Vredenhoog, maak ons om vas. In die naam van Jesus, ons sê vir u baie, baie dankie. Heere, u waarskynlik voel ons so sterk. U waarskynlik voel ons die hoop. U waarskynlik voel ons dat die salwing ons ondersteun. In Jesus' naam, baie, baie, baie dankie. Ons prys u. Ek wil vandag vir u weer eens bemoedig. Moenie laat ons ween soos die wat geen hoop het nie. Het u geweet as ons die Heere Jesus Christus in ons binneste het, dan is die enemy daar buiten, is hy bang vir ons. Die enemy is bang vir ons. Hoeveel te meer as ons as een groep by mekaar kom, en ons bid vir die aanval. Dit is nie normaal wat gebeur hier nie, Tibaris. Dit is nie wraak of huis of familie attacks nie, nee. Die lichaam, die mens het niks met dit te doen nie. Hierdie attack wat gebeur, dit is die enemy wat ons wil destroy. Maar ons staan saam in gebed. Glory to Jesus. Die Heere seën vir u. Mighty God, soos ons sal uitbeweeg, gaan ons sommer vra dat die draers na vore kom. Mighty God. Dankie, Brandon Baron, Leonard Dickens, Nerissen,
As net as any urge, a surge he saw. Surge le doaba. As net as any. Okay. Dorica Brankies. Andy Hendricks. And Jacqueline Jacobs. Amen, terwijl die draars gereed is, Jesus sê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. Tot in ewigheid. Amen. Hallo, wat op keer. Wanted you for life, you and me in the wind. I never thought there'd come a time that our story would end. It's hard to understand, but I guess I'll have to try. It's not easy to say goodbye. For all the joy we shared, all that time we had to spend.